Goeie môre julle en 'n uh, hartlike welkom op hierdie heerlike uh wintersoggend. En 'n uh, gesiene Sabbat ook van van my kant af aan aan ieder en elk van julle. En ehm um, daar waar jy sit, hoop ek u mag vandag die Here se teenwoordigheid opreg ervaar. En uh, ek het so gevoel dis dis nie meer lank nie, dan sal ons weer in mekaar se se geselskap kan wees en Kom ons kom ons bid vir die Here dat hy die deure vir ons sal oopmaak en ons se oorwinning ook oor oor hierdie ding sal gee dat ons ook weer die kerk kan wees dat ons ook weer sosiaal op 'n Sabbat in mekaar se teenwoordigheid kan wees. Maar ehm um, op daardie noot, kom ons kom ons soek die Here se teenwoordigheid deur gebed. Liewe Jesus, baie dankie vir u liefde en u genade. Dankie dat ons op hierdie Sabbatoggend nou kan stil raak in u teenwoordigheid. U woord kan oopmaak en daaruit kan lees en daardeur vervul kan word en vernuwe kan word. Want dis waarom u woord vir ons gegee het om 'n openbaring vir ons te wees om ons te lei in die volle waarheid sodat ons daardeur transformeer sal word. Sodat ons as lig in hierdie wêreld sal wees, 'n refleksie van u, gevul met die Heilige Gees laat ons in afwagting sal sit op u spoedige wederkoms. Here Here en daarom vra ons hier vanoggend, vul ons met u gees. Kom in ons middag om lei ons deur u die gees. Staan my te kortkominge by en vul my aan sodat wanneer ek u woord met u gehoor breek, dit aanneemelik vir hulle sal wees, maar meer as dit wat hulle daarop sal reageer, laat ek daarop sal reageer wat ons transform getransformeer sal raak. Kom nou in ons middag. Dankie vir alles wat u vir ons doen. Is. Ons gebede en Jesus naam alleen. Amen. Vir die van julle wat laasweek gevolg het, sal julle onthou, ons het gepraat oor die vrees God en gee hom eerlikheid want die uur van sy oordeel het gekom. Openbaring 14 vers 7, die eerste engel boodskap. Net en vanoggend kom ons by deel 2. Wat sê aanbid hom en dit is dan ons tema en bid hom wat die hemel en die aarde en die see en die waterfonteine gemaak het en ek hoop en vertrou dat die Here vanoggend 'n reikelike seën op die op die breuk van sy woord sal sit aanbid hom en vanoggend gaan ons eintlik kyk na 'n teologiese konsep wat baie afwesig is in ons kerk ons praat nie veel daaroor nie en ek dink dit is jammer Ek dink dit is baie jammer. Want omdat ons nie graag daaroor praat nie, is daar 'n bietjie gate in ons mondering. Ons verstaan nie regtig die konsep van verlossing nie. En ons verstaan nie eintlik ons verhouding met God en met mekaar nie. In daardie teologiese konsep, is die teologiese konsep van aanneeming En op daardie noot wil ek graag 'n verhaal met julle deel van Maggie Keen. Maggie Keen se lewe was nie een wat ons sal sê 'n ideale lewe was nie. Maggie het haar pa verloor op die ouderdom van 2. Toe sy ouderdom 11 bereik is, haar ma oorlede. Beide van haar ouers is oorlede as gevolg van 'n oordosis verdowingmiddel Maggie se lewe is gekenmerk deur 'n deur 'n lewe wat bestaan uit, uit dwelmmisbruik en gesinsgeweld en Maggie self het die letsels gedra van daardie huis waar ons sy grootgeword het. Daardie gesinsgeweld het gelei dat sy haar gehoor verloor het op 'n jong ouderdom. Maar self skool was nie vir Maggie 'n aangename plek gewees nie. Daar is hy gespot en geboelie oor die verhouding wat haar ouers met haarself gehad het. Maar Maggie was nie baie by die skool gewees nie want normaal was maar min enige bewuswording toestand wakker genoeg geweest dat sy Maggie kon aantrek en haar kon regkry vir skool. Op die ouderdom van 11 toe Maggie se ma in hegtenis geneem is as gevolg van dwelmhandel het Rio haar na tannie toe toegeweë. Maar daar het haar is haar lewe weer eens nie geken deur liefde nie. Liefde was totaal en al albesig in die lewe van Maggie. En dit het, het so erg geraak dat op die ouderdom van 15 4 jaar na haar ma se afsterwe in die rehabilitasiesentrum wat Tanya haar oorgegee het aan die weeshuis. En daar het Maggie tot die bewus word gekom dat Maggie nooit in haar lewe sou besef wat dit beteken om deel van 'n familie te wees nie. Sy het skool toe gegaan en hardes gedoen om die beste van 'n slegte saak te maak. Maar sy was andersste. Sy was andersste as die ander kinders van haar skool. Magie moes leer om vir haarself te beklei. Sy moes leer om vir haarself op te staan. En in die Amerikaanse stelsel kan jy net aangeneem word tot jy 18 is. Sodra jy ouer as 18 is, kan jy nie meer aangeneem word deur 'n ander gesin nie. En Maggie het geweet dit is haar lot. Sy lewe nou in 'n te huis wat baie goed is vir haar en die ander kinders maar net 'n huis wat nie individuele aandag kan gee nie. Hulle moet kyk na almal se behoeftes. En daar in die kantoor van die kerk het 'n dame gew gewerk met die naam van Gigi. En Gigi was beslis be bewus van Maggie se omstandighede. Maar sy het nie regtig die groter behoefte besef nie tot eendag wat sy 'n video gesien het wat Maggie gemaak het vir 'n skoolprojek en sy sy die dieper innerlike verlange van Maggie besef het dat Maggie ook deel wil wees van 'n gesin soos Gigi daardie aand na Ramaant toe Chris en sy het met hom gepraat oor hierdie jonge dame wat in die skool skool gaan wat niemand regtig het nie En Gigi se man, Chris, het ingestem en hulle het tot 'n ooreenkoms gekom dat hulle aansoek gaan doen om vir Maggie aan te neem. En die wonder van die saak is 6 weke voor haar 18de verjaarsdag is die papierwerk deur die hof goedkeur. En Maggie se van het Keen geword. En Maggie se nuwe ma skryf die volgende woorde: on mense daar buite. Hulle sê ouerdom en spesiale behoeftes moet mense nooit afsit om ander aan te neem nie. Sy sê wat 'n mens moet verstaan is dat hierdie kind, hierdie kinders diere lewe van trauma is. En dit basis alles wat Maggie geken het. En dat sy en Chris tot die bewuswording gekom het dat dit net liefde is wat healing sou bring in Maggie se lewe. Ek vertel vir julle hierdie verhaal met 'n soete einde vir ou doel vanoggend. Want ons lees in Openbaring 14 vers 6 wat sê aanbid hom wat die hemel en die aarde en die see en die waterfonteine gemaak het. En so dikwels koppel ons daardie Daardie gedeelte wat Johannes daarvan sê oor die eerste engel boodskap aan die skepping. Maar soos ek klaar hier voor gesê het, ek is nie oortuig dat Johannes ons daar na die skepping toe vat nie. Want in die Griekse Bybel die Septuagint is daardie woorde wat Johannes daaraan al 'n direkte aanhaling woord vir woord soos wat dit in Eksodus 20 voorkom. Johannes homself 'n Jood verstaan wat in die eksodus ondervinding met Israel gebeur het. Daarom neem hy ons na Israel se ondervinding in die in die eksodus om ons 'n bewuswording te maak van wat aan die einde van tyd gaan gebeur. En ek het laasweek vir julle gesê dat die oordeel die goeie boodskap is, dis deel van die evangelie, want deur die oorlog, deur die oordeel kom daar verlossing vir die kinders van God. En wat beteken dit om God te aanbid Baie keer daag ons by 'n kerk op en wanneer ons as besoekers dalk wegstap van daardie kerk af dan sê ons vir onsself ek wens my gemeente kon so aanbid Wow daai mense kan mooi sing Ek dink in ons konteks in die lewe waaron ons lewe koop ons aanbiddinge uiterlike rituele maar vanoggend wil ek u verseker dat dit waarvan Johannes hier praat nie oor uiterlike rituele gaan nie maar oor innerlike transformasie ek wil u nooi om die Bybel saam met my oop te maak by Exodus En ons moet sommer sommer julle in die begin by Eksodus begin, Eksodus 6. Want wat ons in die Eksodus sien, Miskien voordat ons Eksodus toe gaan, kan ek hier net daarop wys dat aanbidding die een van die sentrale konsepte is binne die boek Openbaring. Die boek Openbaring maak dit duidelik dat aan die einde van tyd gaan dit oor aanbidding gaan. En of ons dit wil erken of nie, dat ons almal iets of iemand aanbid in ons lewens selfs in ons onderbewussyn selfs die mense wat sê dat hulle niks glo nie glo eintlik in hulself en dat hierdie konsep van die eksodus ondervinding reg deur die, die boek openbaring voorkom maar veral in die in die 12de hoofstuk en dan weer in die 14de hoofstuk want ons sien 'n vrou wat wat swanger was en wat na nou die woestyn weggevoer was. En ons sien ons hierdie einskande vrou wat in die woestyn agtervolg word deur die drakene in 'n rivier word agter haar aangegooi en die aarde kom aan te rulp en hy sluk daardie rivier in. sodat haar verlossing vir haar sou kom. Openbaring 14 kom ons by die berg Sion met die lam en sy 145000 wat saam met hom daar staan by die berg Sion. Dan in Openbaring 4 vers 3 kry ons 'n nuwe lied wat ons herinner aan Exodus 15 wat die volk van Israel gesing het, die lied van Moses toe hulle deur daardie Rooisee ondervinding is, toe hulle terugkyk en hulle sien hoe God vir hulle geveg het. Hoe God vir hulle die oorwinning behaal het. Op daardie noot kom ons gaan gou na Eksodus 6 toe. En ek gaan vlugtig in Eksodus 6 wees. Ek wil net vers 4 tot 6 met u deel. Daardie aanroep van Israel in slavernye. En hierdie is vir my kenmerkend van 'n volk wat by die Here pleit om hulle te red uit slavernye, net soos ek en u by die Here gepleit het om ons te red uit die slawerny van sonde. Vers 4: En ek het gehoor en die gekerm van die kinders van Israel wat deur die Egiptenaars in slawerny gehou word en ek het aan my verbond gedink, sê die Here. Daarom sê hy aan die kinders van Israel: Ek is die Here, ek sal jou onder die harde arbeid van die Egiptenaars uitlei en julle red uit slawerny en ek sal julle verlos. Hierre uitgestrekte arm en groot strafgerigte en luister na vers 6. Hierdie is belangrik. En ek sal julle as my volk aanneem. Die teologie van aanneming. Dan na hulle brooisie ondervinding, na hulle die lied van Moses se sing het, kom hulle by hulle water ondervinding daar by Mara, waar die water verskriklik bitter is en hulle dit nie kan drink nie en Moses sy staf of die stok in daardie water gooi wat 'n vervulling is van die kruisdood van Christus oor al die kruisdood van Christus ons bitter ondervindings in soete ondervindings omskep en dan luister vers 26 van Eksodus 15 as jy getrou na die stem van jou God luister en doen wat reg is in sy oë en luister na sy gebooie en al sy insettinge hou onthou Johannes in openbaring 14 vat ons terug na die vierde gebod toe in openbaring 20 as jy getrou na die stem van die Here jou God luister en doen wat reg is in sy oë en luister na sy gebooie en al sy insettinge hou dan sal ek geen een van die siektes op jou lê wat ek op Egipte land gelê het. Dit wat jy gelees gesien het, die oordeele wat op oor Egipte gekom het, sal ek nie oor jou bring nie. En dan luister mooi. Want ek is die Here wat jou gesond maak. En daardie woordjie vir gesond in Hebreeus is nie is nie van fisiese gesondheid nie. Dit is nie dat die mense griep gehad het of die COVID-19 gehad het nie. Daardie woordjie verwys eintlik na die Here wat ons sal optel en ons aan mekaar weer sal werk wat vir ons die steke van liefde sal gee. En dit sê vir my een ding dat die slawerny van sonde 'n uitwerking op ons lewens gehad het dat ons ook net soos Maggie gekenmerk is dat ons net drama in ons lewens ken. Dat ons deur die satan uitmekaar gesteel is, geskeur is en baie Here sê is, ek het julle hulp geroep gehoor ek het gehoor hoe julle nie meer in slawerny vasgevang wil sou wil wo wees wo nie en ek het gekom en ek het julle verlos ek het julle deur daardie rooi see ondervinding gevat en nou het ek julle die water van die ewige lewe gegee En daarom vra ek julle as julle luister na my stem doen wat reg is in my oë luister na my gebooie sal daar genesing vir julle vir julle seerekom sal ek die een wees wat julle wonde sal verbind dan kry hulle die man uit die hemel ondervinding want hulle nie so lekker in geloof wil aanvaar nie en hulle wil nie glo dat die Here op die op die 6ste dag vir hulle 'n dubbel porsie seëns sal gee sodat hulle op die 7de dag nie hoef uit te gaan en bymekaar te gaan maak nie en dan gaan hulle wel uit uit ongeloof Alhoewel hulle gesien het hoe die Here hulle uit slavernry uit verlos het die Egiptenaars oorwin het vir hulle die bitter water in soet water omskep het 6 dae lank het hy manna gekry op die 6ste dag 'n dubbel possie. Maar nog steeds is daai trauma van hulle wonde te veel. Die effek wat Satan in hulle lewe gehad het was te veel dat hulle nie tot daardie vertrouenposisie kon kom om die Here ten volle te vertrou nie. En dan kom hulle by die berg Sinaai en onthou die berg Sion in Openbaring 14. Openbaring nie ag Ekserus 19 vers 1 en dis waar ek wil kom. Daai aannemingsteologie. Jy sien ons kom tot bekering. Dan word ons regverdig verklaar deur God. En hier is ons gaat in ons mondering. So ons Ons neem aan ons word regverdig verkaard deur God as gevolg van die feit dat hy na die dade van Christus kyk. En dan kom ons tot die bewuswording sodoonds in 'n solank as wat ons in 'n geestelike opheffende posisie is. Soolank ons in 'n goeie verhouding met God staan is dit oukei. Okay. Maar sodoonds misdra ons mistrap, sodra ons die verkeerde ding doen staan God die regte reg om ons te oordeel. So moet ons die teologiese konsep van aanneming nie verstaan nie. So dit is hoe dit in werklikheid werk. Wanneer ons tot bekering kom en tot die Here pleit soos Israel tot die Here gepleit het. En ons verlos uit die kloue van sonde van Satan. En hy vir ons sê staan op en ons skou hoe ek vandag vir julle die oorwinning sal gee. En ons besef dat dit die Here is wat daardie oorwinning vir ons bring. En ons word aangeneem. En Openbaring 12 sê hulle het oorwin deur die bloed van die lam. regverdig verklaar in die oë van God die Vader as gevolg van die bloed van die lam. En dis wanneer ons in Hare hof staan en die regter sê, "Waarner sou hom wyk alhoewel jy die dood verdien. Alhoewel elke daad wat jy nog ooit gedoen het, getuig daarvan dat jy die dood verdien." verklaar ek vandag jou onskuldig as gevolg van die werk van Christus maar meer as dit ek verklaar jou nie net onskuldig nie maar vandag neem ek jou aan as my eie daardie konsep verskil verstaan ons nie mooi nie en uit daardie konsep kom heiligmaking vers 4 luister nou na die konsep van aaneming. Jy het self gesien wat ek aan die Egiptenaars gedoen het dat ek julle op Arensvlakke gedra het en julle na my toe gebring het. Dis God wat ons na Hom toe bring. As julle dan nou terdeë na my stem luister en my verbond hou, sal julle my eiendom uit die volke wees. Want die hele aarde is my en julle sal vir my 'n koninkryk van priesters en 'n heilige nasie wees. Dit is die woorde wat jy aan die kinders van Israel moet meedeel. En skielik staan hierdie verteenwoordiger op, Moses. En hulle Exodus ondervinding. En dan gee die Here in vers 10 hierdie volgende opdrag aan Moses. Wat te vooruitwysing sou word van Christus. Christus wat sou kom en ons verteenwoordiger by God sou wees dat ons deur die dood van Christus aangeneem kan word as kinders van God. Verder het die Here aan Moses gesê: "Gaan na die volk en heilig hulle." Jo, as ons as Johannes 17 net hier kan lees. Waar Christus sê: "Ek het hulle geheilig." Daar het die Here aan Moses gesê: "Gaan uit die volk en heilig hulle vandag en môre en laat hulle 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 klere was. En hulle gereed hou teen die derde dag, want op die derde dag sal die Here voor die oë van die hele volk op die Berg Sinaai aftaal. Is dit nie waar vir ons wag nie? Die wederkoms van God. En hier is 'n volk wat God sê. Jy het gesien wat hy kan Egiptenare doen het. Vandag kan wynerg ons albei terugkyk en ek kan sien hoe die Here my uit 'n lewe van sonde verlos het en my op eerends vlakke gedra het en my na hom toe gebring het. En dan sê die Here, ek het meer vir jou as jy na my verbond sal luister sal ek die een wees wat jy gaan genees maar meer as dit ek sal jou aanneem as my eie en daarom kom hulle in teenwoordigheid van die Here in vers 17 van Eksodus 19 daarop het Moses die volk op die laer gelei soos Christus ons lei om God te ontmoet. En dit gaan staan by die voet van die berg. En dit is die konsep of die konteks van die 10 gebooie. Wat ons hier sien gebeur is dat daar in die skepping het Satan iets van ons kom wegsteel. Ons het weeskinders geword as gevolg van die feit dat ons die leuen van Satan geglo het. En God bring Israel by die berg Sinaai. Nadat hy hulle verlos het uit die hande van slawerny. En hy gee hulle die belofte van herstel, maar hy gee hulle ook die belofte van aaneming as sy eie. En dan bring hy die 10 gebooie na hulle toe. Dit wat van hulle af weggenem is in die tuin van Eden. Hierdie is die verbond van God aan die mensdom. Dit is die hierdie onderhouding van die 10 gebooie waar daar heeling vir ons plaasvind. Dis deur die onderhouding van die 10 gebooie die dat ons aangeneem word as kinders van die allerhoogste. Toe het God al hierdie woorde gespreek, Eksodus 20 vers 1. Ek is die Here jou God wat jou uit Egipland uit die slawerhuis uitgelei het. En hier wil ek net stil staan. Wanneer Johannes ons in Openbaring 14 vra, aanbid God wat die hemel en die waterfontein en die see en alles daarin gemaak het, vra hy ons om die drie enige God aan. Dis deur die drie enige God wat die wêreld in wording gekom het. Maar is ook net deur die drie enige God, die skepper God wat daar vir ons verlossing kan kom. En reg hier in die begin van Eksodus 20 sien ons al drie enige Here van die Godheid. Ek is die Here. Yahweh. Die een van die verbond. Jou God Elohim wat jou uit Egipland uit die slawehuis uitgelei het die Heilige Gees en omdat God ons wil aanneem as kinders vra hy vir ons die volgende jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie jy mag vir jou geen gesneerde beeld of enige gelykenis maak wat bo in die hemel of onder die aarde is of wat in die waters onder die aarde is nie want dit alles het God geskape jy mag hulle voor en jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie want ek is die Here jou God jou verlosser God Elohim en Jahweh en jou skepper God is 'n jaloerse God wat die misdaad van die vader se besoek aan die kinders aan die derde en die vierde geslag van die wat my haat en ek bewys my onhartigheid aan duisende van die wat my liefhet en my gebooie onderhou Jy mag nie die naam van jou Here jou God nie eydelik gebruik nie. Want die Here sal die een wat sy naam eydelik gebruik nie ongestraf laat bly nie. En hierdie is mos alles net op Hollywood van toepassing. Die naam van die Here eydelik gebruik. Geliefdes, toe Moses hierdie woorde in hier gepeen het, was daar geen Hollywood nie. Wat Moses hier vir ons sê is dat wanneer ons die karakter van God in twyfel trek, wanneer ons 'n wanvoorstelling is van God van sy karakter gebruik ons sy naam uitelik en dan kom die vierde gebod en dit sê gedenk die sabbatdag dat jy dit heilig ses dae moet jy harde en al jou werk doen en dis waar ons gewoonlik stop net daar ses dae moet jy werk en al jou werk doen vastien maar die kruks die klem van die sabbatsgebod lê nie in die feit dat ons net ses dae moet werk nie maar die sewende dag is die sabbat van jou Here jou God jou skepper God en jou verlosser God dan mag jy geen werk doen nie hoekom nie luister mooi jy of jou seun of jou dogter of jou diensknegh of jou diensmaagd of jy vrees of jy vreamling wat in jou poorte is nie en hier kom die gedeelte wat Johannes aangehaal het want in 6 dae het die Here die hemel en die aarde gemaak die see en alles wat daarin is en op die 7de dag het hy gerus daarom het die Here die Sabbat dag geseën en dit geheilig so wat ons sien in die 4de gebod wat Johannes aanhaal is dat die 4de gebod sentraal staan in die 10 gebooye aan die een kant derye instruksies van ons verhouding teenoor God. En en aan die ander kant lê die instruksies van ons verhouding teenoor mense. En dat in die Sabbatsgebod dit het vervulling kom. Die Sabbatsgebod is 'n weer spieeling van ons verhouding wat ons met God het. Dat ons geen ander gode het nie. Dat ons voor niemand anders te neerbuig nie. En dat ons God aanvaar as ons skepper God in ons verlosser God. En omdat ons daardie verhouding met God het en ons in die ware Sabbat met God staan, spoel daardie verhouding wat ons met God het oor na ons naaste toe. Dis wat dit beteken om aangeneem te word as kinders van God. Wanneer ons in daardie verhouding staan wat Johannes ons vra op in Openbaring 14 om mee te staan. In 'n Sabbatverhouding wat nie gekenmerk word deur die feit dat ek vingers na die paus toe wys nie. Ek wil vandag vir julle sê as jy nie hierdie verhouding met God het nie en as daardie verhouding van God nie weerspieël word in jou verhouding met jou naaste nie, is daar geen sabbatsgebod vir jou nie. Wanneer ons nie in 'n verhouding met God staan dat my verhouding daardie rus wat ek in Christus vind my in staat stel om ander te vry te maak nie dan verstaan ek nie die konsep van aanneeming tot 'n kind van God nie. Mag moet vir julle sê Toe Israel daar waar daardie berg Sinaai gaan staan het, was hulle moeg. Hulle was onseker oor die toekoms. Hulle het om hulle self rond gekyk en vir hy hulle self afgevra, "Hoe gaan ek? Hoe gaan ons hier deurkom? Wat is ons kans hier in die woestyn om te oorleef? Waar plant jy Waarvan gaan ons eet? So staan ons ook vandag en ons kyk na die wêreldsituasie om ons en ons vra vir onsself af wat is die kans? Wat is die kans dat ons hierdeur gaan kom? En dan sien daar is 'n liedjie vraem na die Berg Sinai toe te gaan vandag. het besef dat daar 'n tussenganger is Jesus Christus En net die feit dat jy hierdie voorreg het om by die Berg Sinai te kom vandag is 'n getuienis dat Christus jou verlos het deur die bloed van die lam uit die vanggevangeneskap van die slawerny van ons sonde Leer die feit dat jy by die berg sien hy kan staan. Dis 'n openbaring dat God jou gedra het op Herens verkerke en jou tot by hom gebring het. En as jy daar kom, as jy daar by die voet van die berg gaan staan, wil ek jy uitnooi om na die verbond van God te luister wat die 10 gebooie is want is deur daardie verbond wat God ons verkrye sy eie eiendom. Hy maak ons kinders van die Allerhoogste. Wanneer hy by daardie berg kom, hoor die versoek van God die Vader aan die tussenganger Jesus Christus wat sê: Heilig hulle. Laat hulle kleure was dat hulle gereed sal wees want op die derde dag gaan ek in hulle midde kom en ek wil julle daarop laat fokus dat daardie werk die werk van Christus is die werk van die Heilige Gees soos wat vervolsel word wat in Filippense geskryf is wat sê dat die een wat die goeie werk in ons begin het die een sal wees wat dit klaar maak en dan wil ek julle uitnooi om in 'n sabbatsverhouding met die Here te staan. 'n Verhouding wat gekenmerk word dat jy God aanvaar as die skepper God, maar as die verlosser God, as die een wat jy aanneem as sy eie kinders. En dat dit slegs is die skepper God die enigste een is wat ook die verlossing kan bring. En dat wanneer ons in daardie sabbatsverhouding staan, daardie sabbatsverhouding gekenmerk sal word aan ons verhouding met God dat ons besef dat dit God is wat ons vrygemaak het en daarom kan ons nie daardie vryheid van onsself los nie ons kan nie daai rus wat ons in Christus vind daai rus wat ons in God vind net vir onsself hou nie dit moet oorspoel na ons gemeenskap na ons huisgesin sodat ons mekaar nie meer sal doodslaan nie sodat ons nie van mekaar sal steel nie sodat ons nie 'n behoefte sal hê om in eegbreek te gaan nie sodat ek niks van iemand anders sal begeer nie sodat ek vervul sal word in God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees dit is aanbidding aanbidding is nie om by 'n kerk op te daag en te sê wow, hierdie ou gaan sien my. Ek is bereid om die konsep van teologie op te gee solank ek nie daai ondervinding van my sang kan kry nie. Aanbidding. Daardie woord vir aanbidding in Openbaring 14. Is 'n Griekse woordjie wat proskuneos is. Opgemaak deur twee woorde, pros wat beteken beweeg in 'n rigting. Nee, dis 'n moeilike gedeelte wat my vrou gesê het ek nie met julle moet deel nie. Hierdie tweede woordjie, canine, beteken hond. En ek verwys gelyk nie die mens met die hond nie, maar die Griekse konsep agter daardie woord van aanbidding is. U weet is, as jy honde het, hoe's 'n hond? As 'n hond nader na u kom, u wat sy eie nare is. Hy begin hoog en al hoe nader kom, trek homself al hoe meer in tot wanneer hy by jou voete kom en homself op sy rug vaart en homself oopmaak en sê ek gee ek hoor aan u dit is wat Johannes vir ons sê in Openbaring 14 hy sê die uur van sy ooriel het gekom dis die ewige evangelie aanbid hom kom by die berg Sinaai en gee jieself totaal en al oor en God. Gee u al ges, totaal en al oor aan God sodat ons in daardie verbond van God kan staan en aanbid hom. En aanbidding is 'n leefstyl. En daardie leefstyl word gekenmerk deur ons Sabbatsonderhouding. Ek wil dit vir u verseker in die boek Efesiërs. Efesiërs 5 en dan fees is 1 miskien moet ek net gou vir julle sê wat sê Paulus vir ons. Teologie van aanneming is ook iets wat ons uit Paulus uit kry. Geseënd is God die Vader van ons Here Jesus Christus wat ons geseën het met alle geestelike seënings in die hemel en Christus soos hy ons in hom uitverkies het vir die grondlegging van die wêreld om heilig en sonder gebrek voor hom in liefde te wees. Luister mooi. Om sonder gebrek voor hom in liefde te wees deur dat hy ons voorbeskik het om ons as sy kinders vir homself aan te neem deur Jesus Christus na die welbeha van sy wil Efesiërs 5 vers 1 sê dan Hierdie is aanbidding Wees dan navolgers van God soos geliefde kinders en wandel in die liefde soos Christus ons liefgehad het in hom vir ons oorgegee het as 'n gawe en 'n offer aan God tot 'n lieflike geur. Dan kom Paulus se waarskuwing. Maar hoerery en allerlei onderreinheid of heepsig moet onder julleselfs nie genoem word nie, soos dat die, die heiliges betaam ook nie gemeenheid of dwaasheid of lawe praatjies wat nie pas nie, maar liewer danksegging. Want dit moet julle weet dat geen hoereder of onreine of gierigheid wat 'n afgodsdienaar is 'n erfdeel het in die koninkryk van Christus nie maar wie het laat niemand julle met ydelle woorde verlei nie want daardeur kom die troon toring van God oor die kinders van die ongehoorsaamheid wees dan nie hulle deelgenooten nie hierdie mense het geen erfgenaam in die koninkryk van God nie want vroeër was hulle duisternis Maar nou is julle lig in die Here, wandel soos kinders van die lig. Want die vrug van die Gees bestaan in alle goedheid en geregtigheid en waarheid. En beproef wat die Here wel behaaglik is. En hou nie gemeenskap met onvrugbare werke van duisternis nie, maar bestraf dit liewer, want wat in die geheim deur hulle gedoen word, is skandelik selfs om te noem. Maar al die dinge wat deur die lig bestraf word, word openbaar, want alles wat openbaar word, is lig. Daarom sê hy: Ontwaak jy wat slaap en staan op uit die dode en Christus sal oor jou skyn. Pas dan op dat julle nou gesed wandel, nie as 'n onwyse nie, maar as 'n wyse. En koop die tyd uit om na die dag bose is. Daarom moet julle nie onverstandig wees nie, maar verstaan wat die wil van die Here is. Moenie dronk word van wyn nie; daarin is losbandigheid, maar word met die Gees vervul spreek onder mekaar met psalms en lofsange en geestelike liedere en sing en psalms sing in julle hart tot eer van die Here terwyl julle God die Vader altyd vir alles dank in die naam van ons Here Jesus Christus vers 21 en aan mekaar onderdanig is in die vrees van God wanneer Johannes in Openbaring 14 kom met die eerste engel boodskap waartoe hierdie kerk geroep is en hy sê vrees God en gee hom eerlikheid want die tyd van sy oordeel het gekom vra hy ons aanbid hom wat ons verlos het en ons geskaap het en laat ons lewe 'n getuienis sal wees van ons verhouding wat ons met God het sodat dit sal oorspoel in die samelewing in sodat wanneer ons in ons sabbatsverhouding met die Here staan daardie verhouding 'n getuienis sal wees dat dit wat ons van God ontvang het ons ook aan ander gee Dit gaan nie oor swem of nie swem op Sabbat nie. Dit gaan oor die feit het jy aanvaar dat God jou aangeneem het as 'n kind van hom. En daarom aan die einde van tyd sal al die kerk wees wat opstaan en in die voetstappe van Christus sal volg omdat hulle besef hulle mede-erfgename van die koninkryk van God geword het. Vers 12 van Openbaring 14. Hier kom die luytsaamheid van die heiliges te pas. Hier is hulle wat die gebooie van God en die geloof in Christus bewaar. Aanbid hom wat die hemel en die aarde en die see en die water sou teinig gemaak het wan die uur van sy oordeel het gekom gee hom heerlikheid vers 8 is belangrik die tweede engel boodskap en 'n ander engel het gevolging en gesê geval geval het babelon in die in die verlede tyd die groot stad hoekom het sy geval omdat sy al die nasies laat drink het van die wyn van die grimigheid van haar hoerery Kom ons staan nie in rebellie teen oor God nie. Kom ons kom by die Berg Sinaai. Alhoewel ons onseker is van ons verlossing dalk. Terwyl jy dalk moeg gestry is. Terwyl jy self na die omstandighede om jouself kyk en geen hoop daarin kan vind nie. Maar by die Berg Sinaai kom ons tot die bewuswording dat God ons aangeneem het as sy eie. Dat hy ons roep tot 'n verhouding wat nie eie is aan hierdie wêreld nie. 'n Verhouding waar ons totaal en al onsself aan hom oorgee. 'n Verhouding waarin ons erken dat die drie eenheid wat die Aarde in wording gebring het, die enigste vorm van verlossing is naly verlossing die werk van hierdie eenheid is. So 'n werklikheid is die eerste engel boodskap. 'n Boodskap van bekering. En my gebed is vanoggend dat ons sal terugdraai na die Here toe. Dat ons konsep van aanbidding sal verander. En dat ons sal besef dat ons aanbidding die vorm is vir wat ons heerlikheid aan die Here bring. Kom ons lui dit sal oor. Liewe Jesus, dankie vir u liefde en u genade. Dankie vir alles wat u vir ons doen. En vanoggend wil ek my gehoor verseker dat alhoewel die Satan hier van ons ons van u af kon wegsteel het en daardeur ons weeskinders geword het met geen hoop nie. En daardeur Ons geskar is ingekenmerk word deur die effek wat sonde in ons lewens het. Het U gekom om ons te verlos, om ons vry te koop uit die vangnette van Satan, om ons los te maak om die bande wat sonde oor ons lewens het los te maak. sodat ons regverdig voor U sal staan op se vol van die werk van Christus. Laat ons nie net kwytgeskel sal word van ons oortredinge nie, maar laat U die ondenkbare doen. Laat U ons aanneem as U eie. Mag ons lewens reflekteer van daardie aanneming. Mag dit die grondslag van ons aanbidding wees. Soat soos Paulus ons beveel in Efesiërs 5 vers 1 laat ons navolgers van Christus sal wees. En soos hy homself opgegee het vir ons ons onsself sal opoffer vir ander. Dit is karaktereienskappe van die siel van God. Dit is die karaktereienskappe van die Sabbatgebod. Laat ons andere sal vry maak. Soosdat ons vry is in U, sodat andere daardie rus kan ervaar wat ons in I ervaar. Is my gebed in Jesus naam alleen. Amen.